Goeiedag almal, dit is Theo. Die Here praat met ons uit sy woord oor mense wat maskers dra. Maskers om in te pas by die omgewing of die groep mense waar jy jouself bevind. Verder, Jesus vergelyk ons as groot mense met kinders wat speel. Matteus 16 vers 16 tot 17. Waarmee sal ek hierdie geslag vergelyk? Dit is net soos kindertjies wat op die markte sit en aan mekaar roep en sê: Ons het vir julle op die fluit gespeel en julle het nie gedans nie. Ons het vir julle 'n klaaglied gesing en julle het nie getreur nie. Jy sien, soms wanneer ons kom, veral in ons kerkomgewing, dan wil ons sekere dinge hê so wat ons dit graag wil hê. En nie wat ander mense aanbetref nie, dan sit ons daardie masker op. Dit is hoe ek dit wil hê. Daarom vergelyk die Here Jesus ons met kindertjies. Wat die Here eintlik vir ons sê is: my kinders, julle dra maskers. Hoor wat sê hy daar in Matteus 11 vers 18. Want Johannes het gekom en nie geëet of gedrink nie, en die mense het gesê, hy het 'n duiwel. Vers 19. Die seun van die mens, dit is Jesus, het gekom. Hy eet en drink en hulle sê, daar is 'n mens wat 'n vraat en 'n wynsuiper is, 'n vriend van tollenaars en sondaars. Die woord gaan verder en hy sê in 1 Korintiërs 3 vers 1 en 2 die volgende: Ek kon met julle nie spreek soos met geestelike mense nie, maar soos met vleeslike, soos met klein kindertjies in Christus. Ek het julle met melk gevoed en nie met vaste spys nie, want julle was nog nie daartoe in staat nie, en julle is nou nog nie daartoe in staat nie. Hoe ek is seker jy het ook al gesien wanneer mense in 'n kerk sit, dan dra hulle masker van heiligheid, maar as hulle daar uitbeweeg, dan dra hulle heeltemal 'n ander masker, 'n vreemde masker. 1 Korintiërs 3 vers 3. Hy praat van hierdie vreemde masker. Hy sê, omdat julle nog vleeslik is, want aangesien daar onder julle jaloersheid en twis en tweedrag is, is julle nie vleeslik nie en wandel julle nie na die vlees nie. Hebreërs 5 vers 12 tot 14 druk dit so uit. Hy sê, want hoewel julle vanweë die tyd leraars behoort te wees, het julle weer nodig dat 'n mens julle die eerste beginsels van die woorde van God moet leer. En julle het weer behoefte aan melk en nie aan vaste spys nie. Want elkeen wat nog melk drink, is soos 'n klein babetjie wat nog nie geleer het wat is reg of wat is verkeerd nie. Kan jy sien 'n masker? Maar vaste spys is vir volwassenes wat op geestelike vlak deur die gewoonte geoefen het om te besluit wat is reg en wat is verkeerd. Wat die Here eintlik vandag vir elkeen van ons vra, my kind, dra jy maskers? Wil jy wees soos hierdie groep, of wil jy wees soos daardie groep, of wil jy wees soos wat ek wil hê jy moet wees, waar jy ook al is, of dit nou in die kerk is, of daar buite, op die terreine, buite by die markte, in die winkelsentrums, dra jy dalk 'n masker?